Goeiemôre vriende en baie welkom by ons verdenkings op hierdie maandag. Mag dit nou nie 'n te blou maandag vir jou wees nie. Ons gaan voort met Filippense en hier is 'n verskriklike groot waarheid wat ons volgens moet hoor. Dalk moet die dominees dit die meeste hoor, dink ek. Maar hoor dit, hoor vers 6. Nou, die konteks Paulus wat sê dat elke keer in sy gebed vir almal bid met blydskap en dit gaan oor hulle deelname in die evangelie en dan sê vers 6, jy is hiervan oortuig dat hy wat 'n goeie werk in julle begin het, dit sal voltooi tot op die dag van Christus Jesus. Die dag van Christus Jesus verwys natuurlik hier na die wederkoms van die Here. Maar vriende, hoor dit, die werk in ons, die werk is Godse werk. Dis hy wat dit doen, dis God wat dit doen, nie ek en jy nie. Dis nie ons wat in ander mense se lewens werk nie, dis God. Ook my bydra vir die evangelie, is nie ek nie. Dis nie my werk in die evangelie nie. Dis God wat in my werk, dis God wat hierdie werk in my volbring. Daarom het ek niks om op myself te roem nie. Maar daarom kan ek ook my bekommernis by die Here lê. Want dit is sy werk. En hy sal dit volbring. Aan hom kom al die eer toe. Amen. Here Almagtige God, dankie, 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 dat dit nie my werk is nie. Dankie dat die verkondiging van die Here Jesus Christus nie van my afhang nie, maar dat U die werk volbring in my en in elke gelowige. Dankie dat U self U evangelie in stand hou. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mooi dag vir U, sterkte vir die week wat voorlê. Totsiens.